Ons het reeds gesien dat een van die verskrikkinge wat die wet vir die mens inhou, is dat die oortreding van die wet jou 'n vervloekte maak. 'n Vervloekte omdat God jou 'n vervloekte maak. Omdat jy die wet wat hy gegee het nie sou gehoorsaam nie. En dit was die verskrikking wat die mense voor Christus mee te doen gehad het. Maar ons weet dat daardie verskrikking van 'n vervloekte te wees verwyder is en ons nie nodig het om bang te wees of die moontlikheid te oorweeg of ons dalk vervloektes is nie. Want ek lees die volgende in Galasiërs 3 vers 13. Christus het ons losgekoop van die vloek wat die wet meebring, deur in ons plek 'n vervloekte te word. Daar staan naamlik geskrywe: Vervloek is elkeen wat aan 'n hout opgehang is. En dit is 'n aanhaling uit Deuteronomium 21 vers 23. Wanneer ons die verhaal van Christus se kruisdood lees en skilderye daarvan sien, rolprente wat daaroor gemaak is, dan dink ek ons dink nie altyd daaraan wat eintlik daar gebeur nie. Hy word die vervloekte. Hy word die vervloekte in elke mens op aarde se plek. Geen mens hoef te vrees dat hy 'n vervloekte sou word nie, omdat Christus ons losgekoop het van die vloek. En daarom staan ons vandag in vryheid voor God, sonder die vrees dat ons deur God verwerp sou word, omdat die vervloekte ons prys betaal het, namens ons die prys betaal het. En daarom kan ek vandag met dankbaarheid sê, die vervloekte Jesus Christus het alles gedoen wat nodig is om my van die vloek vry te spreek, en ook vir jou. Loop mooi.